Goeiemôre aan almal wat vandag ingeskakel het by NG Eros se Paas Sondag Paasfees erediens. Gou 'n paar praktiese goed, kry vir jou jou Bybel naby. Ons lees vandag uit Johannes 20. As jy dit slaan wil opsoek, maar dit is belangrik dat ons alkeen ons Bybels naby het. Dan ook kry 'n kers naby en vuurtjies om dit aan te steek en kry gerus vir jou koffie. Vandag se gesprek is meer informeel en jy is welkom om koffie te drink soos die gesprek aangaan. En dan laastens, skakel asb vir jou foon af, want ons wil vasmoedelik probeer om die diens te geniet sonder enige onderbrekings. Af my persoonlik af, my hoop en my wens is dat jy werklik vandag iets van Jesus se nuwe lewe sal beleef. Want dit is wat ons by Paasfees vier, is ons vier Jesus se opstanding. Mag jy vandag dan ook iets van 'n nuwe lewe binne jouself ontdek. Interessant, dit was 'n gebruik in die vroeë kerk om op hierdie dag, Paassondag, mense te doop. Want by die doop erken ons ook dat daar iets binne ons moet doodgaan, nee, dat ons aan onsself moet sterf, dat ons deel word van 'n groter liggaam. En dit is die liggaam van die opgestaane Christus. Nou ek wil vandag se diens begin deur 'n verhaal te vertel. En hierdie verhaal is selfs ouer as Jesus se opstanding. En ek het vir Alsje gevra om vir ons hierdie verhaal te teken, dit vir ons te illustreer. So kom ons sit rustig en luister en kyk saam na hierdie verhaal. Die verhaal waar ons vandag gaan kyk is die verhaal van Plato se grot. Nou hierdie verhaal is omtrent 300 jaar voor Christus al geskryf. So, heel eerstens natuurlik het ons die grot en voor in die grot sit daar 'n mannetjie en langs hom is daar 'n paar ander mannetjies en hulle kyk in die muur vas. En hulle hele lewe langs hulle al vasgebind in hierdie grot. Heel agter is daar 'n vuur en die vuur straal lig uit, natuurlik. Tussen die vuur en die mannetjies is daar 'n muur, en agter die muur, of tussen die vuur en die muur, is daar 'n paar ander manne wat beelde vashou. Nou, dis beelde van 'n boom, en beelde van 'n koei, en selfs beelde van die son. Natuurlik werk dit soos 'n fliek of 'n cinema, waar die lig van agteraf reflekteer teen die muur vas, en wat die drie mannetjies sien is 'n boom of 'n refleksie van 'n boom en 'n refleksie van 'n koei en 'n refleksie van hoe 'n son sou lyk. Nou eendag kom die een mannetjie toe nou los en hy beweeg toe verby die muur, verby die ander mannetjies, verby die vuur en hy gaan by die ingang uit. En vir die eerste keer is hy buite. Is hy buite en hy kyk na die mooi berge. Dit is ongelooflik mooi en groot. Hy sien klippe en hy sien plante vir die heel eerste keer, verskillende kleure en dit is net pragtig. Hy sien 'n boom met die pragtigste detail en blare. Is so mooi, hy het nog nooit so iets kon indink nie. En dan sien hy ook die son. En hy sien nie die son en die effek van die son, maar hy voel die hitte. En toe gaan hy terug in die grot in en gaan vertel vir sy vriende wat hy buite gesien het en hulle kan amper nie indink nie. En iewes skielik bring hy vir hulle hoop van 'n groter, beter werklikheid daar buite waarvan hulle nog nooit geweet het of kon van gedroom het nie. En iewes skielik gee hy vir hulle hoop van 'n lewe wat hulle nooit gehad het nie. Is dit nie die heel mooiste storie nie? Hier wil ek sommer baie dankie sê vir Alsje wat dit so mooi vir ons ook geillustreer het. Wat interessant is van hierdie storie, is Plato het hierdie storie gebruik om iets te sê van mense se onkunde oor die werklikheid. En dat ons altyd onsself moet afvra, maar is ek besig met die regte goed? Met dit wat waar is? Of hou ek myself besig met skare wees teen die muur? So die verhaal was van die grot was nooit bedoel om 'n geestelike verhaal te wees nie. Maar 700 jaar later gebruik die bekende teoloog, die Afrika-teoloog, Augustinus,
dieselfde beeld om vir ons iets van God te sê. Augustinus sê, God is die son wat alles vir ons verlig. En Jesus is die een wat uit die grot uitkom om vir ons die lig te wys, sodat ons ook lig in die wêreld kan wees. Dit is hier waar ek jou wil uitnooi om jou kersse aan te steek. So jy kan, dis gebruik in Paastyd, Paasondag, om die Christuskers aan te steek. Maar ek het 3 kersse, omdat ek graag die Triniteit daarmee wil erken. Wat ons nog sê met die kersse wat ons aansteek, is dat ons herdenk op Paasondag, dat Jesus die duisternis oorwin het, en dat Jesus die lig geword het, en dat Jesus vir ons die lig kon word het op aarde, sodat ons ook die lig vir die wêreld kan wees. En nou kan ons lekker saam sing, en die kinders kan ook saam dans, op die lied wat almal ken, This Little Light of Mine. Kom ons sing lekker saam. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Die rede hoekom ek vanoggend gekies het om te begin met Plato se verhaal van die grot, is omdat dit my laat dink het van 'n grot 300 jaar later. En dit is die storie van die grot van Jesus. Ja, want Jesus se graf was eintlik ook 'n grot gewees. Want Jesus se graf, dit is vandag se graf te gelyk waar ons dit lyk laat afsak nie. Dit was 'n grot gewees waar mense kon inbeweeg, waar mense kon gestap het en waar mense dan 'n lijk sou neerlê, toegedraai in doeke, uitgestap het en dan 'n groot klip voor die ingang sou gerol het. Dit is soos die storie van Plato, sy mamma uit die grot uitgekom het, om sy maats te vertel van die nuwe werklikheid. So kom Jesus uit die graf en breek daar 'n nuwe werklikheid vir almal aan. Dit is 'n groot draaipunt in die geskiedenis van die mensdom. Dit is 'n draaipunt van dood na lewe, en dit is 'n draaipunt van donker na lig. Dit bring ons vandag by ons skriflesing, waar ons juist oor hierdie verhaal gaan lees. Dit is Johannes 20 vanaf vers 11 tot 18. Terwyl jy opsoek, net gevolg agtergrond oor wat voor hierdie gebeur het. En wat voor hierdie gebeur het, is Maria het op Paassondag, sonoggend by die graf gekom, vroeg die oggend, en besef die liggaam is weg. En sy het in haas, paniek bevange, en sy gehardloop na die disippels toe. Sy ontmoet toe vir Simon Petrus
en dan ook die geliefde disipel. Hulle albei hardloop. Die geliefde disipel het meer geoefen as die ander een, want hy kom toe eers by die graf aan. Hoekom die detail belangrik is, weet niemand, maar dit staan daar. En hulle albei sien toe, maar die graf is leeg. En hulle albei, ons lees daar, daar staan hulle albei glo. Hulle glo dat Jesus weg is. Maar dat hulle nie die skrif verstaan het wat sê Jesus moet opstaan nie. En met die is hulle toe weer weg. En met die het ons hulle nie weer gesien in die res van die verhaal nie. Maar Maria bly agter. Dis ons storie gaan hervat. Kom ons lees, ons luister lekker saam. Ek lees vir ons Johannes 20 vers 11 tot 18. Jesus verskyn aan Maria Magdalena. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar: "Mevrou, waarom huil jy?" Sy antwoord hulle: "Omdat hulle my Here weggevat het, en ek nie weet waar hom nou begrawe het nie." Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe: "Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?" Sy het gedink dis die tuinopsigter en sy het vir hom gesê: "Meneer, as u hom weggevat het, sê my waar u hom begrawe het en ek sal hom daar gaan haal." Jesus het vir haar gesê: "Maria." Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom: "Rabboni." Dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar: "Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar gaan na my broers toe en sê vir hulle: Ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is." Maria Magdalena toe vir die disippels gaan sê: "Ek het die Here gesien," en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Een van die groot goed wat ons opmerk is hoe Maria huil. Sy was duidelik baie ontstaat geweest oor die feit dat die graf leeg is en omdat Jesus se lijk weg is. Sy kyk in die graf en sy wonder, waar is die Here? Sy sien nie uitkoms vir haar situasie nie. Ons sien ook vandag hoe mense huil in hierdie tyd van COVID-19. Ons sien hoe mense beleef dat daar nie uitkoms vir hulle is nie. Mense verloor hulle werke. Waarvan ons vra, maar wat gaan gebeur in einde van hierdie maand? Ek beleef hoe mense baie onseker voel in hierdie tyd. En ek seker, Maria was ook onseker oor wat die toekoms inhou. Maar hier kom Maria, en sy wys vir ons in paastyd, dat ons mag huil. Trouwens, ek was ver as om te sê, in hierdie tyd kom Maria, en sy wys vir ons in paastyd, moet ons huil. Een van my dominee vriende sê vir my in die week, hy dink ons is geneig om te vinnig te spring na die vreugde van Paasfees. Kyk, Paasfees is 'n fees, nee, dit staan in die naam, maar Paasfees is ook meer as dit. Paasfees is 'n tyd van 'n diepe refleksie en van diepe nadenke. So kom ons word nou vir 'n oomblik stil. Ons reflekteer en ons gaan in 'n ruimte van diepe nadenke en ons luister saam na die klank van stilte. Volg gerus hierdie skakel, jy sal sien dis 'n QR code, ons moet 'n QR code, jy kan met 'n iPhone, kan jy bloot die kamera oopmaak en bo-oor die QR code gaan en dan scan hy outomaties die kode wat vir jou 'n skakel gaan gee na 'n YouTube video. Of alternatief, kan jy die lied ook intik, The Sound of Silence van Touch of Glass in YouTube en dan kan jy dit daar ook luister. En daarna gaan ons
verder gesels. Ek is seker jy kon met hierdie lied iets van Maria se diepe emosie, van die niksheid, van die leegheid beleef het, toe sy na die niksheid in die graf en die leegheid van die graf gekyk het. Ons lees dan hier waar Maria vir 'n tweede keer in die graf kyk. Hierdie keer sien sy twee engele wat in die graf staan. Een aan die kant waar Jesus se kop sou gewees het en die ander een aan die kant waar Jesus se voete sou gewees het. Hierdie is baie belangrik want dis waarskynlik 'n verwysing na die ark in die Ou Testament. Onthou, dis nou nie die ark die groot boot nie, maar eerder die ark waarin die Israeliete die 10 gebooie gesit het, wat 'n simbool was van God se teenwoordigheid in die tyd toe hulle deur die woestyn getrek het. Want die ark, hierdie ark met die 10 gebooie in, het twee gerubs aan weerskante van die ark gehad. Nou, gerub is 'n tipe dier of mens of so wat vlerke het soos 'n engel en dit word dan ook uitgebeeld of die verwysing daarna in die graf van Jesus waar die twee engele dan weerskante sit. Dis belangrik want dit is 'n simbool van God se teenwoordigheid. Die ark natuurlik ook nou die leë graf. Nou by die leë graf is God teenwoordig. Die opgestane Jesus, die leë graf is 'n simbool van God se teenwoordigheid. Ons kan nou dus sê hemel en aarde ontmoet mekaar in 'n leë graf. Of ons sê dit is by die engele by die voet en by die kop gelê, so ons kan sê hemel en aarde ontmoet mekaar in die leë graf. Dis nie al wat gebeur nie. Ons lees verder dan vers 14, lees ons hoe Maria omdraai en die opgestane Jesus sien. Sy sien vir Jesus, maar tog sien sy hom nie. Sy besef nie dit is Jesus nie. Haar hartseer verander nou iewes skielik in woede teenoor hierdie man wat sy dink die tuinier is. En sy beskuldig hom dat hy die een is wat Jesus se lijk weggevat het. Sy sê, jy weet waar is die lijk. As jy die een wat hom gevat het, sê vir my, waar is dit dat ek hom kan gaan haal? Sy beskuldig eintlik nou hierso vir Jesus, wat baie ironies is, nê? Hier wonder ek sommer, by hierdie punt, hoeveel mense vandag nie ook vir God blameer vir die seer wat ons beleef in COVID-19 tyd nie. Hoeveel mense raak kwaad vir God, omdat ons nou swaar kry? Ek dink, dit is omdat baie van ons, soos Maria, nie vir God herken in 'n tyd van hartseer en van wanhoop nie. Kyk, mens sou kon redeneer, dat dit mos nou vroegoggend was, die sonnaandoggend, party kinders sê so tussen 3 en 6 in die oggend, en dat dit nog donker was, en dat Maria dalk nie mooi kon gesien het nie. Dus sy kon nie Jesus gesien het nie, daarom het sy hom nie herken nie en gedink en hom verwar met die tuinman. Maar, die ander evangelies is ook duidelik hieroor, dat Jesus se voorkoms anders te sou gelyk het, of anders te gelyk het na die opstanding. Nou wonder ek, is dit nie dalk moontlik dat ons God nie herken nie, omdat sy voorkoms dalk anders te is, as wat ons verwag? Veronderstel hierdie is hoe God lyk. En jy het 'n prentjie van God wat baie ver weg sit en wat met woede en kwaad mense op aarde seermaak en straf vir dit wat hulle verkeerd doen. Dan sal jy ook vir God verwar met iets anders. Nee, jy sal nie besef dat God by ons is nie. Jy sal nie vir God herken in die moeilike tyd waarom ons nou beweeg nie. By die opstanding by die leë graf ons mee help, is dat ons leer dat God baie naby is. Ons het 'n God wat eerder ook saam met ons op die aarde is en ook ons seer beleef het. Jesus het die seer beleef, selfs meer seer as enigiemand anderste. Hy het die pyn beleef wat mens beleef het. Hy het mens geword, het 'n slaaf geword, het gesterf aan die kruis. Ons het 'n God wat saam met ons huil. Ons het 'n God wat ons op die naam noem, sodat ons hom kan volg. En as hierdie is hoe jy God beleef, hoe jy God sien, dan sal jy vir God herken op die aarde, in die moeilike tyd waarin ons beleef.
En ons lees dit ook van Maria, want ons lees in vers 16, hoe Jesus vir Maria op haar naam noem. En hier gebeur 'n baie interessante ding. En dit is seker die belangrikste gedeelte van vandag se boodskap. As daar een ding is wat jy moet huis toe vat vandag, wat jy moet waar jy skaap by huis, as daar een ding is wat jy moet onthou vandag, is dit hierdie idee. En dit is dat ons lees Maria draai om. Ons het in vers 14 reeds omgedraai. So veronderstel, Jesus is nou hier in hierdie kant. Maria het vir die graf gekyk. In vers 14 draai sy om. En nou lees ons in vers 16, sy het weer omgedraai. Maar as sy weer omgedraai, sou sy mos weggekyk het van Jesus af. Maar nou hier praat sy met Jesus. Nou is die vraag, maar wat gaan nie aan? Hoe kon sy twee keer omdraai en nog steeds vir Jesus kyk en met Jesus praat? Die rede hiervoor is omdat Maria se tweede omdraai nie 'n fisiese omdraai was nie, maar eerder 'n geestelike omdraai van die hart. Ons sien hier dat sy sien omdat sy glo. Sy sien vir Jesus en sy glo dat hy opgestaan het. Maar die volgende is ook waar. Sy glo en sy sien. Omdat sy glo dat Jesus opgestaan het, sien sy nou dat hy werklik opgestaan het, nee, dat die werklikheid nou anders is. Sy sien dat die dood oorwin is. Onthou nou die storie van Plato se grot. Die man het uit die grot uitgekom en 'n nuwe werklikheid ontdek. Hy het teruggekom en vir sy maters vertel van die nuwe werklikheid. Hulle word van hulle ketTINGS gebreek en hulle kan deelneem aan oorvloedige lewe. En ewe skielik besef hulle die belofte van 'n beter lewe, 'n kleurvolle lewe, vol liefde en sonder dood. En die draaipunt het gekom toe Jesus vir Maria op haar naam noem. Ewe skielik besef sy maar die werklikheid is anderste. Jesus is anders wat aan die gebeur is. Dis nie 'n God wat ver weg is nie, maar 'n God wat naby gekom het en na intiem ken. Ons lees vroeër in Johannes Jesus verklaar dat hy die skaapwagter is en dat die skape die skaapwagter se stem sal herken. Maria herken die stem van die skaapwagter. Sy herken die stem van haar meester, haar leermeester, en sy sê die woorde Rabboni. En die woord Rabboni dui op 'n baie intieme, sterk, nabye verhouding. Waar iets soos byvoorbeeld die woord bloot Rabbi nie van so sterk intieme verhouding praat nie. Die leergraf beteken dat ons almal 'n intieme verhouding met God kan hê. Jy kan selfs jou eie naam by hierdie gedeelte in jou Bybel, in Johannes 20, gaan inskryf, Hoë Maria se naam, en jy kan dan lees. Jesus het gesê, Andrei, Hester, Lizel, Bianca, Jakob, Marie. Jesus roep jou op jou naam. Die vraag is, sal jy luister na sy stem? Gaan jy ook omdraai? Fisies maar ook eerder geestelik. Geestelik omdraai en sy stem volg. Oor die konsep van luister sê die baie bekende teoloog Dietrich Bonhoeffer die volgende. Ek lees vir ons, hy sê, "The first service that one owes to others in the fellowship consists of listening to them. Just as love of God begins with listening to his word, so the beginning of love for our brothers and sisters is listening and learning to listen to them." Nou, een manier hoe ons in geloofsgemeenskap, wat Bonhoeffer die fellowship noem, vir mekaar kan luister, is deur ons geloofsbelydenis saam op te sê. So, ek het vir die belydenisklas gaan vra om vir ons die geloofsbelydenis op te sê, so ek ons luister na die apostoliese geloofsbelydenis, soos vir ons opgesê, deur ons belydenisklas van NG Eros. Kom ons luister saam. Hallo almal en welkom by vandag se erediens. Ons as belydenisgroep is gevra om vir julle die apostoliese geloofsbelydenis te lees.
Ek glo in God die Vader die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde. En Jesus Christus, sy enige gebore seun, die Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood. Opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. En die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die opstanding van die vlees en in 'n ewige lewe. So om die kern van vandag se boodskap saam te vat, kan ons sê uit Plato se storie sien ons hoe 'n man uit 'n grot kom en nuwe werklikheid en 'n nuwe lig sien. En dit vir sy maats gaan vertel. Maria het omgedraai en vir Jesus in 'n ander lig gesien. Maria het vir Jesus as die lig gesien. En so besef Maria ook dat hier 'n nuwe lewe gekom het. 'N nuwe werklikheid het aangebreek. Sy draai om en sy draai om in haar hart. Haar trane droog op en sy kan sing van vreugde. En ons kan ook deel in hierdie lewe. As ons maar net kan loskom van die ketTINGS wat ons in ons geestelike grotte vashou. Ons praat hier van 'n ommekeer. Dis niks anders as bekeer. Ja, Maria het tot bekering gekom. Want dis wat bekering beteken. Die woord sê in Grieks sê letterlik 'n omdraai. En wat gebeur is, dit stel vir Maria hier in staat om die eerste apostel te wees. Die eerste een wat die goeie nuus gaan versprei. Die eerste een wat die evangelie met ander gaan deel het. Nou kan ons vra maar, wat beteken hierdie verhaal, hierdie storie vir ons vandag prakties? Nou die maklikste manier om dit te verduidelik, en die ouers kan dit ook so aan hulle kinders verduidelik, is ons moet wegbeweeg van die sogenaamde sodat geloof naar 'n daarom geloof. Kom ek verduidelik. 'n Sodat geloof sê ons moet soet wees en al die regte goed doen sodat God ons sal beloon en vir ons eendag die ewige lewe te kan gee, né? 'n Sodat geloof is 'n geloof wat in die grot se muur vaskyk. 'n Daarom geloof aan die ander kant sê ons is reeds beloon deur die ewige lewe. Jesus het klaar vir ons in kruis gesterf. Ons het klaar die beloning ontvang. Daarom kan ons uit dankbaarheid leef. En daarom kan ons soet wees en die regte dinge doen. 'n Daarom geloof is 'n geloof wat uit die grot uitstap en 'n nuwe werklikheid sien. Met 'n daarom geloof luister ons na God se stem en draai ons harte om vir Jesus te sien. Dit is wat 'n daarom geloof doen. Met 'n daarom geloof kom luister ons na wat God vir ons sê. Met 'n daarom geloof kan ons soos Maria die goeie nuus gaan versprei. Nou kom ons vra maar, hoe kan ons vandag die goeie nuus versprei? Nou een manier om ons daarom geloof te wys is om te gee van onsself, ons finansies, van ons tyd. As jy onseker is oor hoe jy kan gee, wil ons jou vandag help. Want ons het 'n klomp projekte by die kerk se liefdadigheidsafdeling van Imago Dei. En Imago Dei het klomp projekte wat ons nog steeds mee besig is, waarop jy betrokke kan raak. En van die projekte sluit die volgende in: Huis Meroa se kinderhuis, ons dink aan Sofia's Soup Kitchen en Daycare,
Ons dink aan die Grace Welfare Project en ook aan die Family of Hope project. En dis om net om 'n paar te noem. Dit is baie veilig om vir hierdie projekte kos te gee, want hulle het in hierdie tyd veral kos nodig. En dit sluit alle nie bederfbare kosse in, soos mieliemeel, pasta, rys, suiker, koekmeel, olie, sojamins en ook enige soppe. En nog iets wat gebeur as ons gee, is dat ons eenheid behou in die samelewing. En die eenheid is ook vir Jesus baie belangrik, en ons sien dit ook in ons teks as jy mooi kyk. Want Jesus sê vir Maria, moet my nie vashou nie. En wanneer Jesus sê, moet nie my vashou nie, beteken dit nie Jesus wil sy social distancing in plek stel nie. Nee, wat Jesus eintlik hier sê is, moet nie aan my vashou nie, want die Heilige Gees is op pad. Hy is die een aan wie ons moet vashou. En verder ook sê hy, daar is 'n verbintenis tussen hom en die Vader. Hy sê, want ek gaan na die Vader toe, wat julle Vader is, en wat ook my Vader is. So ons sien 'n koneksie tussen Jesus, die Heilige Gees, en met die Vader. So, met ander woorde, ook die onse Vader, nee, Jesus sê my Vader en ook julle Vader, is dit onse Vader. So kom ons luister nou na die onse Vader, terwyl ons nou tyd het vir die gee van ons kollekte, en verder ook terwyl ons kyk na 'n paar slides, 'n paar inligtingstukke van Imago Dei. Kom ons kyk lekker saam en gee met ons hele hart. Slotlied kan niks anders te wees as die oorwinningslied nie, want Jesus het vir ons die oorwinning behaal en daarom kan ons uit dankbaarheid en liefde leef. Nou kom ons sing nou lekker saam die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Lof om prys om halleluja. Lof om prys om halleluja. Lof om prys.
prijs hem, halleluja. Hij is koning, hij regeert. Die Heer is ons vesting, wat voor altijd zal blijven staan. Hij beschermt elke mens wat in geloof naar hem toe gaat. Hij is ons kuilen, hij is ons wapen, hij die vijand reeds verslaan. Hij is die rots wat eeuwig staat. Mag jy uit die grot van die dood en valse beelde loop. Mag jy 'n nuwe wêreld beleef waar Jesus jou lig is. En mag jy sien omdat jy glo. Ontvang nou die seën van die Here. Mag God reënig jou seën sodat jy 'n seën vir die wêreld kan wees. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen.